Jou daaglikse CLF inspirasie. Gebruik jou talente. Toe sê sy eienaar vir hom: "Mooi so, jy is 'n goeie en getroue slaaf. Oor min was jy getrou, oor baie sal ek jou aanstel. Kom in en deel in my vreugde." Matteus 25 vers 21. Jesus vertel van 'n man wat op reis wou gaan. Hy het sy slawe geroep en vir die een het hy 5 goue muntstukke gegee. Vir die ander een gee hy 2 en vir die derde een gee hy 1 muntstuk. Hulle moes daarmee gaan woeker om meer vir hulle eienaar te verdien. Toe die man terugkom, het die eerste een nog 5 muntstukke wins gemaak. Die tweede ene het nog 2 bymekaar gemaak. Maar die derde een het die muntstuk gaan begrawe en niks wins gemaak nie. Die eienaar het daardie 1 muntstuk van hom weggeneem en dit gegee vir die een wat 10 het. Elkeen van ons het gawes wat ons vir God se koninkryk kan gebruik. Moenie bang wees om jou talent tot eer van die Here te gebruik nie, al is dit hoe klein. Kom ons bid saam. Here Jesus, help my om die talente wat U aan my gegee het vir U koninkryk te gebruik. Amen.